Ons Hemelse Vader, baie dankie Here vir hierdie dag dat U by ons is, dat ons die week so kan begin. Dankie vir alles wat ons hier indra en vir al wat ons vanoggend hier gaan uitneem. Wil U ons seën, wil U saam met ons teenwoordig wees in hierdie diens. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Moes dit groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ja, goeiemôre en baie welkom by die erediens. Dis 'n bietjie staar, dink ek. Julle kan my goed hoor daarso, né? Nou ja, ek hoop en vertrou dat julle gaan die tweede helfte van die jaar voorspoedig tegemoet, dat alles goed gaan by jou in jou huis. Baie welkom ook aan besoekers vanoggend. Kom ons staan dan groet ons mekaar. Kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons vanoggend hier kan wees, Here, dat U vir ons so wonderlik in stand hou alle aspekte van ons lewens. Baie dankie vir ons gesinne, ons families. Here, U weet wat elke week met ons gebeur. Ons realiteite, ons lewens, ons werkslewe, ons huislewe, ons gesinslewe. Daarin lê opgelê so groot gedeelte van ons bestaan, ons lewe. Dankie Here dat U teenwoordig is in elkeen van daardie lewensrealiteite. En ons gebed is dat U vir ons sal seën in ons werkslewe, ons huislewe, ons gesinslewe. En ons dra ons probleemareas aan U op. Probleme in ons werkslewe, ons gesinslewe, ons familielewe. Dis waar die lewe aan ons skuur, Here, waar ons U so nodig het. Baie dankie dat ons 'n gemeente kan hê hier in Lyme Eikers, Here, in erediens elke Sondag. Dankie vir U woord wat die lig is op ons lewenspad, waarin ons altyd antwoorde kry. Ons bid vanoggend vir ons gemeenskap, ons dorpie, groot meerderheid, Here, wat nooit by 'n erediens opdaag nie. Ons bid dat U sal ingryp in hulle lewens voordat dit te laat is. Baie dankie dat ons ook kan bid vir ons land. Ons bid vir ons regering wat goddeloos is, Here. Ons bid vir ons bevolking wat in 'n groot mate goddeloos lewe. Wat nie belangstelling wat goed is nie, Here, mense wat net sug na die aardse dinge. Ons loof U vir U liefde en genade en ons bid dat U ons sondes sal vergewe. En ons sal help tot groter gehoorsaamheid aan U. Ons sal help om christelik te lewe, om 'n voorbeeld te stel vir ons gesinne, ons kollegas, ons familie. Ons dra ons gemeente aan U op, Here. Ons bid vir almal wat siek is, almal wat worstel met iets, almal wat iets moet oorkom, almal wat nie meer belangstel om 'n erediens by te woon nie. Ons bid vir oggend se diens, Here, dat U vir ons sal seën, ons sal besoek, ons geestelik sal versorg, ons geestelik sal versterk en voorberei. Ons bid dat U vir ons sal seën hierdie week wat voorlê. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Voorzitter, ek hoef nie vir u vanoggend uit te wys dat ons landse bevolking en ons geloofsgemeenskappe in Suid-Afrika in die afgelope 2,5 amper 3 jaar deur 'n hartseer tydjie is nie. Ons het nou onlangs die COVID sterfgeval van 100,000 in ons land verbygegaan. En agter hierdie 100,000 sterftes is daar baie gesinne wat vandag sonder 'n geliefde is. Mense wat rou. Mense wat hulle probeer versoen met die dood van iemand wat vandag eintlik nog moes gelewe het. Mense wat moet aangaan met die lewe. Uit die aard van die saak is troostdienste, gedenkdienste, begrafnisdienste. Daar, en die doel daarvan is om gesinne en families te probeer help om te cope met die heengaan van 'n geliefde. En daardie doel is baie belangrik. Ons as Christene het 'n unieke insig in mense se lewe en dood. Ons word ondersteun en vertroos deur die Here se perspektief wat ons in die Bybel kry, wat vir ons dit in die lewe
uitlig, sy perspektief op die waarde van die lewe. In die Bybel vind ons antwoorde op ons bestaansvraag. Maar net so belangrijk as wat die doel en betekenis van ons lewe is, net so belangrijk is die doel en die betekenis van die heengaan van ons lewe. En dit is een algemene probleem bij baie gelowiges christene, is dat ons bijna uitsluitlik focus op die lewe. Erediensten preken gaan oor die lewe, nie die dood nie. Sondag na sondagse boodskap gaan oor een of ander aspect van ons lewe, van ons geloof, van ons verhouding met die Here. En ons kom net by die dood uit wanneer daar een troostdienst is, wanneer daar iemand is in ons gemeente wat heen gegaan het. Dan eers hoor ons een preek oor die dood. Dan verneem ons so'n bietjie oor die Here se perspektief op die dood. En die gevolg is dat jare en jare en jare en jare van sondagse boodskappe ons uiteindelik goed voorberei op ons lewe, die uitdagings van ons lewe, die probleme waarmee ons te doen kry, die toekoms wat voorlê. Dit gaan uitsluitlik oor dit wat ons in ons dagtaak in ons lewens tegemoet kom, wat ons moet hanteer. Maar al hierdie jare se preke oor die lewe, ons geloof en ons verhouding met die Here, broers en susters, laat Christene oor die algemeen baie sleg voorbereid op die dood. Wat ons kom nooit daarby uit nie. Enkele preke, nou en dan. Laat dit Christene met daardie enkele preke baie sleg voorbereid wanneer die deur aan ons gesinne of aan families se deur, die dood aan die deur klop. En hierdie afwesigheid van voorbereiding vir die dood het 'n baie meer nadelige impak op gelowiges, broer, suster, as wat Christene besef. Die dood is negatief. En omdat dit 'n negatiewe aspek is, praat ons nie daaroor nie, dink ons nie daaroor nie, gesels ons nie daaroor nie, kom ons nie daarby uit nie. Mense praat nie instinktief oor die dood nie, ons praat instinktief oor die lewe, oor wat aangaan in my lewe. Vanoggend gaan ons bietjie die fokus verskuif van hierdie byna uitsluitlike fokus op die lewe en ons verhouding met die Here en ons geloof na die lewe en die dood. Ons gaan kyk hoe nodig ons dit het, dat ons die Here se perspektief op die dood deel maak van ons lewe, van ons gesprekke, van ons nadink oor ons lewe. Ons gaan kyk hoe ons moet uitkom by 'n balans tussen lewe en dood. 'N Balans wat ons nie handhaaf nie. Want hoe beter ons voorbereid is op die dood, hoe beter hanteer ons die heengaan van 'n geliefde. Hoe beter ons voorbereid is op die dood, broer en suster, hoe meer verminder daar die voorbereiding ons vrees vir die dood. Hoe beter ons voorbereid is op die dood, hoe beter word die Here se wil vir ons lewens in werklikheid. Hoe makliker aanvaar ons die heengaan van iemand in die vleur van sy of haar lewe. Ons kom by twee verse uit vanoggend. Eerstens, heel agter Openbaring 21, die laaste hoofstuk van die Bybel, vers 4. En vanoggend dan fokus ons op twee aspekte van die dood, dat ons daardie balans tussen lewe en dood kan probeer regkry en regtrek. Openbaring 21 vers 4, en God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. Dan is ons by 'n baie belangrike vers. Psalm 116 vers 15, ek het twee vertalings vir u hierso. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Die dood van sy getroue dienaars is kosbaar vir die Here. Broeder, ons as Christene het die voorreg om te weet waaroor ons bestaan werklik gaan. Waaroor die lewe regtig gaan. Ons weet hoekom ons lewe, wat die lewe vir ons inhou, hoe ons moet lewe, hoe die Here ons help, waar is hy oral alsteenwoordig. Ons het werklik
die voorrecht wat Christen, niet Christen en niet het nie, om een handleiding te hebben voor die leven, die Bijbel. En daarin leer ons ook baie oor die dood. Want die Heere het vir ons baie gesê oor die dood. En as hy vir ons baie sê oor die dood, is het belangrijk dat ons weet wat hy vir ons sê oor die dood. Dat ons het lees, dat ons het sal verstaan, en dat ons het sal intrek in ons leven en daardoor een gezonde balans hê tussen leven en dood. Ons weet een hemelse ewigheid wacht voor ons. Ons weet waarin ons gaan als ons afsterven. Ons weet hoekom ons een dag dood gaan. En in hierdie versie twee boodskappe wat voor ons uitstaan. Die eerste boodskap, ons zal allemaal net een keer dood gaan. Dan maakt die Heere een einde aan die dood. En die tweede boodskap wat eintlik verskuil in hierdie versie, is dat die dood was nooit deel van Godse plan voor die mens nie. Nooit nie. Ons was nooit gemaakt om dood te gaan nie. Adam en Eva moest nie dood gaan nie. Niemand moest ooit dood gaan nie. Dit was nie deel van die Heere se plan nie. Ons het sy plan omvergewerk. Ons in die persone van Adam en Eva. Toe kom die sonde in en toe kom die dood samen met die sonde in die mense bestaan in. Ons was bedoel om nooit dood te gaan, die broer en sister, en daarom is die dood so moeilijk voor mensen om te hanteer. Mens verwerk dit moeilijk. Jy skuif dit weg, jy probeer aangaan, jy vlug weg daarvan. Hoeveel mensen kom nie by dominees uit, help my asseblief dominee, ek het een vreselijke vrees vir doodgaan. Ons sug na menswaardigheid, ons sug daarna om te leven. Daarom veg mensen instinctief teen die dood. Poester, ons is vir ons stel om met die Heere, kom ons by vers 2, excuse toch, nou kom ons by die tweede gedeelte. Psalm 116 vers 15. Kostbaar is in die oë van die Heere die dood van sy gunsgenote. Die dood van sy getrouwe dienaars, een ander woord of vertaling vir gunsgenote, is kostbaar vir die Heere. Ons ervaring van die dood is precies nie die teenoorgestelde. Alles behalwe kostbaar. Heeltemal die teenoorgestelde. En dit trek ons balans tussen leven en dood heeltemal uit, my broer en sister. Wanneer ons naar die dood kyk, die leven en die dood, deur die Heerese perspektief, dan krijg je die leven, ons leven, die rechte perspektief niet, maar dan krijg je ook die dood, die rechte perspektief. Dan verstaan ons hoekom ons moet doodgaan. Dan verstaan ons wat voor ons wacht, ander kan niet dood. Dan krijg ons daar die perspektief van die Heere van, wat is die belang van die leven en die belang van die dood? Dan kom ons uit bij die feit dat ik niet voor een paar secondes in termen van die eeuwigheid wat ek gaan bestaan, leven. Als ik mijn leven van 50, 60, 70 jaar vergelijk met 50.000 jaar, 50 miljoen jaar, dan is daar die vergelijking, die deelke wat die leven op aarde uitmaakt van die leven na die dood, een seconde, een inleiding, niet maar die begin. Niet maar die begin. Ons verloor iemand. Die Heere kry iemand. Voor die Heere is het iemand wat huis toe kom. Daarom is het kostbaar voor die Heere. My kind, kom huis toe. Ons is veronderstel om huis toe te gaan. Ons is niet veronderstel om vastgedraaid op die aarde te blijven. Dis die ewigheid wat wacht na die dood. Die Heere wacht voor ons aan die andere kant. Hij sien uit naar ons thuiskom. Ons leven eindelijk, mijn broer en zuster, om bij die eeuwigheid uit te komen. Ons leven eindelijk om te begin leven. Die eeuwigheid is eigenlijk die begin van die leven, want het is zondeloos. Het is vrij. Daar is niks van op hierdie aarde, ze zondigheid, ze strijd, alles wat ik hier moet deurmaken. Ons leven hier en nou is tijdelijk. Anders kan die graf, is dit eeuwig. Ons moet uitkomen bij een balans tussen leven en dood. Ons gaan niet daarbij uitkomen bij een enkele troostdienst elke 1 of 2 of 3 jaar, nie, broer en sister. Ons moet
dit deel maak daarvan. Ons moet die intimidatie wat die dood het, moet ons een kant toe skuif. Die vrees daarvan. Ons wil net voorbij dit kom, dat het net voorbij en dat ons net kan aangaan. Nee, ons moet kan stilstaan en het in die oor kyk. En het in die oor kyk. Hoe meer ons vastlewe aan die lewe, hoe op die aarde, hoe moeiliker en meer intimiderend word die dood. Maar aan die andere kant, hoe meer ons leven met een gedeelde verwachting tussen allemaal van ons en ons gezin, daar die gedeelde verwachting dat ons eindelijk gaan leven na die dood, hoe minder is ons vastgedraaid aan ons aardse bestaan. Hoe minder lei ons dan wanneer iemand vroeg in sy of haar leven heen gaan. Die Christen, alle gelovigen se dood, broers, sister, is een getuienis. Een getuienis dat die Heere se doel met daar die persoon op aarde klaar is. Ons gaan niet huis toe wanneer die Heere se wil vir ons op aarde klaar is. Sy program vir ons, alles wat hy dier ons wou doen. Ons is op die aarde net om gereed te maak eindelijk vir die hemel. En wanneer ons gereed is, dan gaan ons. Partij van ons is gereed als ons 30 is. Partij van ons gereed als ons 40 is, 50. Andere van ons 70, 80. Alles is deel van die Heere se doel. Ons leven net tot sy doel met ons op die aarde klaar is. Dit is altijd mijn eerste reactie. Verlichting. Wanneer ik hoor iemand het heen gegaan. Verlichting. Daar die Christen se lewe is klaar. Die Heere se doel met die persoon is klaar. Sy of haar eeuwige bestaan het begin. Een wonderlijke, wonderlijke plek. En as ons kan kom by daar die plek in ons leven, waar ek vir myself kan sê, wie ek sien uit na die eeuwigheid, maar dit is so wonderlik. As ek daarby uitkom, is my vrees van die dood voorbij. Is die intimidatie van die dood voorbij? Is ek getroos? Is ek gereed om anderen te troos en anderen bij te staan en te helpen? Ek sluit af. Broers, dat ons vrees vir die dood wys vir ons in watter mate ons een balans in ons leven het tussen leven en dood. Dit is een soort van een getuienis. Ons is te vast aan ons aardse bestaan. Ons is niet oortuig in een baie groot mate van ons eeuwige bestaan. Die mens is bang. En daar die vrees, daar die plek waar jy vanochtend is in termen van hoe jy oor die dood dink, by elkeen van jou is jou persoonlijke eie getuienis. In wat er mate jy die Heere nodig het. In wat er mate jy onvoorbereid is. In wat er mate jy geïntimideerd word daar. In my gebed vanochtend en my boodskap vanochtend aan jou is, broer, sister, om dit positief te gebruik. Om dit te gebruik, om by die Heere uit te komen, te sê, Heere, dis soos ek voel vanochtend oor die dood. Jy weet wat hier binnen aangaan. Jy weet in wat de mate ek bang is. Hoe ek een balans het of nie het tussen leven en dood. En wat de mate ek nie uitsien daarna. Jy weet waar ek is as een mens. Wil jy vir my help? Wil jy vir my voorberei? Dat ek voorbereid is. Wanneer dit kom, wanneer dit kom vir my man, wanneer dit kom vir my vrou, wanneer dit kom vir my kind, dat ek voorbereid is, dat ek reg is, dat ek kan vertroos andere wat nie daar is, dat ek kan help andere wat nie daar is, en vir hulle vertel, daar die plek, wat daar die geliefde vir my nou is, is so wonderlik, is so wonderlik, ek twyfel of hy of sy sal wil terugkom, al het hulle die keuse. Amen. Hemelse Vader, ons is bang vir die dood. Ons is bang, bang, bang. Het is so intimiderend.
Want achter het wacht iets wat niemand van ons van weet nie. Ons kan met niemand gaan praten wat daar was. En vir hulle vraag, hoe is dit? Hoe is dit? Vertel vir my. Maar dit is wat ons doen. Dit is wat ons doen op aarde. Is een geliefde of een vriend die een slechte ervaring gaan, dan wil ons weet. Dit helpt voor ons. Dit helpt voor ons als ons daar uitkomt, als ons voorbereid. Help voor ons om zo naar u toe te gaan en sê, Here, ek is nie voorbereid, ek is bang. Ek is dit, ek is dat. Dat ek sal voorbereid word, dat ek nie sal bang wees meer nie. Dat ek andere dan sal kan help wat bang is en vir hulle sal vertroos. Vir hulle sal vertel, ek het een balans in my leven tussen leven en dood. My dood is nie meer vir my bang nie. Dit is die deur na die eeuwige heerlijkheid. Waar ik voor eeuwig gaan wees, sonder enige pijn, strijd, verwijten, niks van hierdie wereld, so wear and tear, gaan samen met mij, deur, daar die deur nie. Ons vraag het van u, in Jezus' naam. Amen. Kom ons staan vir die slotlied. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige. Ja, baie dankie dat jy nie laat slaap het vanoggend nie. Dankie vir julle teenwoordigheid. Ons waardeer dit. Lekker week vir jou. Mooi bly hoor. Tot ziens.